Jy is nou by wiskundige geletterdheid en ons maak vandag klaar met kaarte. Nou, hierdie skyfie het jy nou al 'n paar keer gesien en jy gaan seker vra, maar hoekom hamer ek so op hom? Want weet jy wat, op die ou einde van die dag moet jy die teorie rondom skaal kan verstaan, veral wanneer jy 'n skaal moet gaan bereken, dan kan jy kyk na is my antwoord reg? Lyk hy logies? Lyk hy akkuraat? Want as ek 'n groot gebied het, dan kan dit mos nou nie 'n skaal van 1 tot 9 miljoen wees nie, want dan is dit 'n groot skaalkaart. En andersom, so, weer eens gou-gou kortliks, groot skaalkaart, klein gebied, groot getal. Klein skaalkaart, groot gebied, klein getal. En dan wanneer jy die twee moet vergelyk, sit dit op 'n breuk en dan die een wat die groter ene is, is dan die groot skaalkaart, nê. In elk geval. Kom ons gaan kyk dit gou-gou. 'n Kaart kan een van die volgende wees, 'n diagram of versameling van data wat aantoon hoe iets oor 'n oppervlak of 'n klaskamer, skoolterrein, winkelsentrum of bioskoop versprei is. Dit is waarmee ons nou klaargemaak het. En dan vandag se werk, wat ons sommer tjoef-tjaf ook gaan deurdraf, is dan nommer 2, 'n diagrammatiese voorstelling van land- of seeoppervlak, waarop bakens, so stede, paaie, eilande ensovoorts aangetoon dan word. Die eerste kaart en ook dan die algemeenste kaart, waarmee mens werk, of soms waarmee jou ouma en oupa hulle gery het, toe hulle nou vir die eerste keer see toe ry, dink ek, is 'n padkaart. Nou, 'n padkaart wys vir ons 'n klein gebied, 'n deel van 'n dorp of 'n uitbreiding, wat dan vir jou kan wys maar watter straat is waar, waar kan jy 'n restaurant kry en hoe beweeg jy van punt A na punt B oor 'n korter afstand. Jy sal dan sien dat hierdie padkaart dan van Rosebank in Johannesburg is. Dit is ook my gunsteling deel van Johannesburg. Ek verstaan nie hoekom nie, maar ek weet nie, mense voel net thuis as jy in Rosebank rondloop. Maar in elk geval, watter uitbreiding sien ons dan ook op die kaart? Parkdam Noord, Dankeld, Melrose en dan Melrose Estate. En dan moet jy weet mos dat Rosebank 'n klipgooi is van Sandton en ook dan van Kilani af. Hierdie is dan 'n kaart van 2020, so hy is nogal relatief op datum. Dis immers die jaar waarin ons is, nê. Nou, padkaarte. Padkaarte kan op 2 maniere wees. Hy kan sonder 'n rooster wees, of hy kan dan met 'n rooster wees. Nou, wanneer ons praat van 'n rooster, praat ons van 'n ruitverwysing. Dit is die algemeenste taal, wanneer ons werk met kaarte in geletterdheid. Nou, wanneer jy na 'n padkaart kyk, soos die enetjie wat ons nou net gedoen het, sal jy sien dat daar nie lengte en breedte lyne op die kaart aangebring is nie. Hoekom nie? Dit is 'n baie klein kaart en is maklik om die goeders raak te sien. Maar soos wat dit dalk die dorpietjie verder uitgezoom is, as ons die goeie Afrikaanse woorde kan gebruik, dan sal 'n ruitverwysing of 'n rooster dit dan vir my makliker maak in die sin van dit is makliker om op 'n klein blokkie te fokus om ietsie te kry en nou daai roosters is ingedeel volgens die lengte en die breedte lyne dan. Maar in elk geval, hulle sê ook hier as ek vir jou sou lees, maar dan voel dit vir my asof ek besig is om 'n toespraak te lewer wat iemand anders my geskryf het. Wanneer jy na 'n onbekende stad of dorp reis, kan jy 'n straatkaart gebruik om plekke en rigtingaanwysings te vind. As jy 'n globale posisioneringsstelsel of 'n GPS gebruik, kan jy die plekke en rigtingaanwysers kry deur die lengte en breedte grade van die plek waarheen jy wil gaan in die GPS in te voer. Onthou, deesdae kan jy mos net 'n adres insit of selfs net die plek se naam. Die meeste padkaarte word geteken met 'n rooster wat lengte en breedte grade van die area aandui, alhoewel sommige padkaarte nie met 'n rooster geteken word nie. Al die kaarte in die atlas het ruitverwysings. Hoekom? Want agterin is daar 'n indeks wat vir jou sê jy kan
die door koekenaap of put sonder water op bladsy 7 ryd nommer C3 kry, wat dit dan net vir jou gaan makliker maak. Maar in elk geval, kom ons kyk gou na 'n voorbeeld. Ek hou daarvan om eers net bietjie vraestel 1 vragies te doen, het om seker te maak dat jy die basiese onder die knie het, voordat ons die groot goed aanpak. Onthou ook asseblief om 'n goeie punt te kry in geletterdheid, veral aan die einde van die jaar, is dit baie belangrik om soveel as moontlik punte vir vraestel 1 te kry, omdat ons weet dat vraestel 2 die moeiliker vraestel veronderstel is om te wees. Nou hierdie is 2 jaar terug sin, vraag 4 gewees, en dit gaan oor 'n parkrun wat 'n weeklikse 5 km wedloop is met 'n groep drawers wat dan nou van Appington af Springbok toe gereis het. Ek neem aan hulle was bietjie moeg vir die roete in Appington self en nou het hulle 'n roetekaart. Onthou gou-gou, ek vlieg hier deur die vragies. Dit is nie veronderstel om 'n begripstoets vir julle te wees of 'n luisteroefening te wees nie. Ons is hier vir die wiskunde. Ek gaan in elk geval vraagie vir vraagie met jou behandel. Hierdie is bloot net vir jou om later terug te gaan en die 5 vrae op jou eie te beantwoord om te kan kyk, maar het ek die begrip wat nodig is voordat ek na groter en beter dinge kan aangaan. Want ou ouens, jy kan nie bo aan die Eiffeltoring klim of tot bo klim, as die onderste dele nie daar is nie. So ons werk nou aan die onderste dele, sodat ons alle hoër kan klim. In elk geval, dit is hoe die bylaag dan gelyk het. Aan die linkerkant het hulle vir jou 'n stukkie gegee van Springbok. Ek dink ek wou nog altyd daar gewees het, veral wanneer dit blomme tyd is. Maar ek dink nie, ek sal 'n paar rand gaan doen nie. Maar in elk geval, jammer, is weer 'n flauwe grappiekie van my kant af. Aan die regterkant is dit die routekaart waar die mense kon ry, dan van Appington na Springbok toe. Wat sien ons? Ons sien dat noord boontoe is, so ons kompasroos of noordaanduider is dan lekker daarbo, en dan sien ons ook sommer dat het 'n ordentlike snaakse skaal is, 1 tot 3.007.874. Nou, hulle gee vir ons dan ook sommer die verskillende paaie, verskillende dorpies wat jy kan sien. Hulle gee vir ons die nasionale pad, die N14 wat hulle kon ry, en dan gee hulle aan 'n paar streekspaaie en om paaie hang af of jy nou die scenic route, is die mooi Afrikaans, nê, wil vat en of jy net dadelik by Springbok wil uitkom. In elk geval, wat hier gebeur het, is hulle sê vir jou by 4.1.1, gee die algemene rigting van Appington na Springbok. So nou, weer eens, daai ene van, kyk ek vanuit die regte perspektief uit, of moet ek dalk bietjie reg lees weer, wat wil hulle hê, die algemene rigting van Appington, na Springbok. Met ander woorde, hier gaan ek kyk van Appington af, ek trek my kompasroosie, verbind die lyn tot by Springbok, en dan sal ek sien, dit is suidwes. Onthou gou, as jy van Springbok af teruggekyk het, dan sou jy nou verkeerd gewees het, nee. Nommer 4.1.2. Skryf die naam van die nasionale park naby Kamieskroon neer. Hier het ek gegaan vir jou ingezoom op die kaart, om het vir jou makkeliker te maak en vinniger te maak, en dan sal jy sien, het is die Namakwa Nationale Park, wat dan die Nationale Park is, naby Kamieskroon. Ek herinner jou, dat die beeldpartykeer nie so 100% is nie, dit gaan oor die kwaliteit van die vraestel, wat opgelaai is op die internet, waarvan ek om vir jou gaan aftrek het. So, mens kan ons maar net werk met dit wat jy het. 4.1.3 Noem 2 dorpe waardeur die drawers op pad na Springbok sal ry, indien hulle die N14 sou volg. Nou, hier is dit belangrik vir jou om te besef dat die pad fisies deur daardie dorpe moet gaan. Ek kan onthou,
toe ek hierdie vraag gedoen het met my matrikulante, was daar baie wat die ander dorpe neergeskryf het, behalwe nou die wat het was, want dit is ons nou by die pad, onthou gegaan die kolletjie moet op die pad wees, ek dink het is toch effens dan logies, nee. En weer eens, dit is die lekker deel van geletterdheid, alles is logies en ek kan alles gebruik. So, wat sien ek? Ek gaan nou ry van Appington af, daar waar hulle vir jou die boorkie wys dat dit die N14 is, donker lyn is die pad Springbok toe, so waar toe gaan ek deur? Ek gaan deur Kuimas, ek gaan deur Kakamas, en ek gaan deur Pofadder, en dan is ek by Springbok. Dan 4.1.4, identifiseer die type skaal wat op die kaart gebruik is, dit is 'n getalskaal. Nou, onthou gegou weer, as ons gaan kyk na skaal, daar's 3 type skaal, 'n getalskaal, 'n woordskaal en 'n staafskaal. Staafskaal is die akkuraatste skaal, hoekom? Want hy rek en krimp saam met die kaart, soos wat ons hom vergroot of verklein. In hierdie geval is dit 'n bloot eenvoudige getalskaal. Jy kon ook geskryf het dat dit 'n verhoudingsskaal is. En dan kon jy geskryf het sommer wat is die skaal 1 tot whatever, nee. Dan vraag 4.1.5. Gebruik die gegewe skaal om die werklike afstand tot die naaste kilometer tussen Appington en Springbok te bepaal. Nou, onthou gegaan, wat is 'n skaal? Die skaal gaan dan dus wees kaart tot werklikheid of gemeet tot gegee of wat ook al jy dit wil neerskryf om dit vir jou makliker te maak. En dan ons formule waarmee ons werk is, werklike afstand is gemeet maal skaal. Dan kan jy kies of jy gaan herlei binnen jou formule en of jy aan die einde gaan herlei. Nou, ek glo in so min as moontlik stappe, wat daar kan wees, so dan gaan ons net eenvoudig aan. Nou, as ons gaan kyk na hierdie vraagie, dan sal jy sien, as ons dit gemeet het, is dit 135 mm, so wat daar sou gebeur het is, dit sou gewees het 135 maal 3.007.874 gedeel deur dan 'n miljoen, dan kom ons by 406 km uit, of as ons in sentimeter wou meet, gaan dit wees 13,5 cm maal met die skaal gedeel deur die herleiding van 100.000 en dit rond ons dan af tot 406 km. Die volgende een. Drivers moet met hulle aankoms in Springbok eers vir Joe, 'n mededrawer, oplaai voordat hulle na die park Wetloop B kan gaan. So nou in ander woorde, hulle is gelukkig gemaklik om vir Joe op te laai, hy is sommer op die pad. Pyla C toon 'n kaart met die route van waar jy Springbok A binnekom tot by die park Wetloop B. Kom ons gaan kyk wat is die vraag dan. 4.2.1. Noem die straat waarmee hulle Springbok sal binnekom. Nou, weer eens daar ingezoom en jy sal dan sien dit is Voortrekker straat. Jy is altyd welkom om terug te gaan en op die oorspronklike enetjie op die skyfie te gaan kyk of jy dit sien soos wat ek het sien en dan kan ons weet waar ons dan met mekaar staan. 4.2.2. Joe gee die volgende richting aanwijsers na sy huis. Nummer 1, hy kom van Springbok af, of hy kom Springbok af vanaf Appington, dan draai hy rechts in Uitspanstraat, links in Lukhof, en draai dan links in die eerste straat. So waar gaan hy dan bly? Kom af een Voortrekker, rechts in Uitspan, links in Lukhof, links in die eerste straat, met ander woorde, Joe bly dan in Rivierstraat. 4.2.3 Noem die lodge na by die park wetloop, B
bloot eenvoudig, kyk na jou sleutel en dan sal jy sien dit is Debs Lodge. 4.2.4 Die afstand van Joe's huis tot by die parkwedloop is 2.34 kilometer. Hulle reis ten 'n gemiddelde spoed van 40 kilometer per uur. Hulle is definitief nie hastig nie. Bepaal hoe lank dit hulle in minute sal neem om van Joe's huis tot by die parkwedloop te kom. Jy kan die volgende formule gebruik. Nou ouens, wanneer hulle vir jou sê, jy kan die volgende formule gebruik, beteken dit eintlik dat dit volgens hulle, die mense wat die eksamen opgestel het, die maklikste pad is om te volg. Moenie jou eie kop volg nie, vat wat daar is, gebruik wat jy tot by jou beskikking het, sodat dit dan vir jou gaan makliker gemaak word. Tyd is afstand oor spoed, dit weet ons gelukkig al van graad 9 af, so nou moet ek net die tyd gaan bereken, maar hier is die krisis. Die spoed wat hulle vir jou gee is kilometer per uur. So met ander woorde, die kilometers moet bo gaan, die kilometer per uur moet onder. Wat beteken dit dan vir jou? Jou antwoord gaan wees in ure en dan gaan ek die ure met minute toevat en daar gaan my herleidingsfaktor 60 wees. So, wat gaan gebeur? Dit gaan wees 2,34 gedeeld deur 40, geef my 0,0585 ure, dan maal ek het met 60 om het in minute te kry en dan kry jy 3.51 minute. Jy kan dit afrond na 4 minute toe, want hulle sê in minute, maar onthou gegaan, 2 decimale is dan ook genoeg. 4.2.5 29 van die 42 atlete wat aan die parkwedloop deelgeneem het, was vroulik. Bepaal die waarskynlikheid om willekeurig 'n mansatleet uit hierdie groep te kies. So nou moet ons eers gaan uitvind hoeveel is mans as 29 vrouens was. Jy trek dit dan af, gedeel deur die totaal, geef my 13/42 en dan kry jy 0,31. Onthou gou weer met waarskynlikheid kan jy jou antwoord gee as 'n breuk, 'n desimaal of 'n persentasie, maar lees asseblief eers die vraag voordat jy jou finale antwoord skryf. As hulle hom nie vir jou vra nie, is dit dan vir jou om te kies watter een van die drie. Nou, soos wat ons gepraat het van padkaarte met roosters, hier aan die linkerkant het ek vir jou baie kleuterskool enetjie opgesit, maar snaaks genoeg, as jy op die internet soek, dan kry jy nie 'n mooi ene met 'n rooster nie. So, verskoon my nou maar met hierdie enetjie, hy is in elk geval kleurvol, en dit vat jy bietjie terug na jou regte kinderdae. Ag, en is net lekker om ietsie mooi te sien. So nou, wat sê hulle vir ons oor die padkaarte met roosters? Die meeste padatlasse het deesdae roosters wat oor die kaarte aangebring is, en dan is dit lengte en breedte grade. Baie mense het vandag 'n GPS-toestel in hulle motors waarin hulle die adres van hulle bestemming invoer en dan verwys of aanwysings kry van die GPS-toestel dan, of die GPS klink eintlik maar beter nê, wat diagramme en opgeneemde stemme gebruik. Nou, hierdie is maar eintlik daai tipe van where is Wally type vraag waar hulle vir jou sê, soek gegou hierdie baken of daai baken en sê vir my waar het gaan wees, dan gaan jy moet sê, maar ok, die maar wat gaan ons soek? Die bome is dan in C3 en 4, as ook D3 en 4, of so iets, nee, where is Wally? Nou, volgende kaarte is nasionale spoorlyne. Ek wens, daar is somme baie meer van hulle, want dan kan meeste van die trokke van die paai afbly, en dan het ons minder potholes, maar dit is weer net my eie kop se nonsens. So, daar is verskeie langafstand passasierstreindienste in Suid-Afrika, en dit is lekker gemaklik en relatief goedkoop om die trein te ry. Hierdie treine verbind meestal Johannesburg met Durban, Port Elizabeth en Kaapstad. So,
Daar is maar net vir jou 'n kaart van 2015 wat vir jou wys hoe lyk die nasionale spoorlyne en dit lyk nogal na are as jy kyk na Suid-Afrika en dan lyk dit soos die hartklop van Suid-Afrika en as mens mooi daaraan dink is vervoer maar die hartklop van Suid-Afrika want alles draai daarom. Nou, bietjie meer ingewikkeld kan jy na hierdie grafiek gaan kyk, of kaart eintlik, dan sal jy sien, daar is sommer baie meer stasies, as wat ons gedink het, en dan het daar ook verskillende stasies, het verskillende funksies, soos kool wat met rond gery word, of vervoer word met die treine, minerale, kroom en al daai dinge en dan hulle eie spesifieke roetes boonbehalwe dan die passasierstreine. As jy bietjie tyd het, gaan kyk bietjie na dit, dit is nogal baie interessant. En dan die nuutste trein waarvan ons allemaal weet in Suid-Afrika is die goudtrein wat 'n hoëspoed treinroete is. Hy is 80 km lank op die oomblik. Hy is eintlik beplan gewees vir die 2010 sokker wêreldbeker en van daar af het hulle hom dan nou uitgebrei. Sy topspoed is 160 km/h en ook omdat dit is maar soos wat die kraai sou vlieg, sal die trein nou ry, so dit gaan vir jou dan baie makliker en vinniger wees om dan van punt A tot punt B te kom. Gaan net 'n kaart van hoe hy lyk. Daar is 4 verskillende lyne eintlik op die stadium. Daar is 'n groen lyn ook iewers. Vandat hulle hom nou bietjie uitgebrei het of hulle beplan 'n groen lyn. Maar op die stadium kyk ons na 3. Ons kyk na die algemene aar, die rooi aar van Parkstasie af wat Mamelodi toe gaan en ook Hatfield toe. Hy beweeg dan noord en suid, of tussen noord en suid, en dan die blou een is dan tussen oos en wes, wat Jabulani dan gaan verbind tot in Samrand, en dan van daar af gaan jy nou maar moet besluit om op die rooi trein te klim, of wat ook al, en dan die geel route is die route wat liggawe toe gaan, soos wat jy kan sien, is hulle besig om hom, of hulle wil hom uitbrei tot by Lanseria. Hierdie is ook eintlik die algemeenste route wat die mense ry, wat net die goudtrein ry vir lekker, want jy klim, sê nou maar, by Ruitsfield op, en gaan kyk gegou wat aangaan in Sandton, net vir daai ervaring dan hy ook. Nou, 'n ander type route, kaart wat hulle vir jou kan gee, is van 'n busmaatskappy, en so gaan hulle nou aan met vraag 4.2, dit is nog steeds dieselfde vraag as die Springbok Parkrun. Ons is nou net besig met 'n ander deel. 4.2.1 tot 4.2.3, waar ons weer gaan moet spoed bereken. Daar is dan ook hoe die kaart vir jou lyk, hulle gee vir jou sleutel vir lughawens, nasionale paaie, bushaltes en dan die busroute. Weereens lyk die busroute nogal soos 'n aar, nê. Nou, hoeveel lughawens is langs die busroutes? Hier is dit belangrik om te gaan kyk na die donker lyn op die kaart, wat hulle gesê het is die busroutes, en dan te kyk na die vliegtuigies. Want, soos wat jy kan sien, is daar 'n lughawe naby Nelspruit, daar bo, maar hy is dan nou nie op 'n busroute nie. Dit is daar vir die mense wat Kruger Park toe gaan, en dan nou nie die bus gaan gebruik nie, net op die vliegtuig gaan wees, en snaaks genoeg, daar is nie 'n lughawe in Limpopo nie, behalwe vir die klein airstrip, as jy dit in Engels kan noem, by Sun City. Maar in elk geval, hoeveel routes is hier so by die lughawe is 8. Verduidelik die betekenis van die gegewe skaal. Nou, hier het ek vir jou die antwoorde op die memorandum neergesit, so dat jy kan sien wat is jy veronderstel om te skryf en wat is aanvaarbaar. Om 'n lang story kort te maak, jy moet net eenvoudig kan sê, wel,
een eenheid op hierdie kaart is gelijk aan 10 miljoen eenhede in werklikheid. Met ander woorde, jy moet nou die linkerkant en die regterkant van die verhoude met mekaar gaan vergelyk en dan vertel wat aangaan. Moet asseblief nie sommer soos optie 2 skryf 1 cm op die kaart is 10 miljoen centimeter in die werkelijkheid. En ja, dit is so. Maar onthou net dat die skaal waar is vir alle eenhede. En die nasieners verkies ook eerder dat jy skryf 1 eenheid op die skaal is gelijk aan soveel eenhede. Onthou my woord eenhede te gebruik in plaas van millimeter of centimeter, want net nou trap jy in die slaggat van 1 kilometer op die kaart. Onthou, jy kan nie in kilometers op die kaart werk nie, so daar gaan jy in elk geval dadelik verkeerd wees. En dan 'n ander vraag, bereken die werklike afstand in kilometer vanaf Mosselbaai na Oos-London en dien die afstand op die kaart 60 mm is. Hier is het baie lekker, want hulle het reeds vir jou gaan meet. So jy hoef nie hier akkuraat te meet nie. Dan het jy net gesê wel werklike afstand, gemeet mal skaal, deel met die herleiding, so dan gaan dit wees 60 mal met 10 miljoen, gedeel deur 1 miljoen vir die herleiding, en dan is jou antwoord 600 kilometer. Dan, die volgende een. Die bus het 7 ure 26 minute geneem om vanaf Bloemfontein na Graamstad te reis. Bereken die gemiddelde spoed in kilometer per uur wat die bus gereis het indien die afstand vanaf Bloemfontein na Graamstad 597 kilometer is. Jy kan die volgende formule gebruik. Nou, hier moet 'n groot rooi lig aangaan en jy moet amper 'n gedingding in jou ore hoor. Want wat is die krisis hier? Hier sê hulle vir jou, die bus het 7 uur en 26 minute geneem. Nou, jy moet nou in die formule gaan invervang, maar jy kan nie sê 7 uur 26 minute nie, en jy kan ook nie net sê 7,26 nie, ons weet is al twee dan verkeerd. Jy moet dan die tyd in ure gaan insit, hoekom? Want hulle wil die gemiddelde spoed in kilometer per uur hê. Daar gaan jy of jou herleidings moet kies, en ken, of jy gaan die knoppie op jou saakrekenaar moet gebruik. Nou, as jy nog nie weet van die knoppie op die saakrekenaar nie, vraag ek jou juffrou wanneer jy terug is op skool, die knoppie gaan vir jou die lewe baie makliker maak. In elk geval, kom ons gaan kyk. Jy het dan gesê, die afstand wat hulle reis is 597, gedeel deur dan die 7 uur en 26 minute, baie interessant, kyk na die gemengde breek. 7 en dan 26 op 60. Hoekom sit hulle hom op 60? Hoekom? Want daar is 60 minute in 'n uur. So hierdie 26 is 26 minute as die 60 dele van die uur. En dan kan jy sien hierdie bus 80,314 km per uur gery. Dan verder kyk ons na nasionale en provinsiale padnetwerke. Nou, die netwerke is maar om die verskillende stede en dorpe aan mekaar te verbind, so dat het makliker is om te reis. En dan moet jy weet, is daar een verskil tussen die markers, tussen nasionale en provinsiale padnetwerke of sy markers dan. In elk geval, die groot deel wat jy moet weet is die grootste twee paaie is dan in Suid-Afrika die N1 en die N2. Die N1 verbind Kaapstad met Johannesburg via Bloemfontein, terwyl die N2 Kaapstad met Johannesburg verbind via die kusstede. En dan die lekkerste pad vir my is die N3, hoekom? Want hy gaan af see toe. So die N3 verbind dan Johannesburg met Durban, en die N4, Maputo en Labotse, en dan ook, as ons wil, bykie daar na die Bosveld toe wil rij, nee.
daai wys net gaga vir ons na die verskillende provinsies en dan ook die nasionale padnetwerke. Jy is gesien daar's 'n N1 en 2 en 3 en dan soos wat die korte roetetjies gaan aangaan, kry jy die N10, die N14 tussen Appington en Springbok, soos wat ons nou 'n vragie beantwoord het. Hy gaan dan ook vanaf Pretoria af tot in Springbok en dan die N7 dan van Springbok af tot en met Kaapstad. Dan kan jy ook die kusdorpies van die N2 sien. Dit maak mense om 'n baie lus om te reis. Nou, wat is die verskil tussen provinsiale netwerke en nasionale netwerke? Onthou, die nasionale paaie is almal gemerk met 'n N en dan 'n getal en dan die provinsiale paaie of streekspaaie is dan R'e of M'e of enige iets wat nie 'n N is nie. So dit is dan die groot verskil tussen die padmerkers. N vir nasionaal en dan die streekspaaie, die metropaaie en so gaan ons dan nou aan. Kom ons kyk. 3.1. Lesego werk in Lesotho en sy beplan om vanaf Lesotho na Kaapstad te reis en om een nag in Smithfield oor te bly om by haar vriendin te kuier. Die routekaart vanaf Lesotho na Kaapstad, saam met 'n inlegkaart, word in bylaag C gegee. Gebruik bylaag C om die vrae wat volg te beantwoord. Nou, hier het ek net gegaan vir ons twee foto's gaan kry van Lesotho en dan ook van Kaapstad. Hier is die kaarte, daar is vir jou 'n kombietjie om vir jou te wys ons is besig om te toer. Die inlegkaart is dan die kaart van Smithfield self, wat dan vir jou eintlik die sterretjie. So die sterretjie is dan Smithfield en dan het hulle vir jou 'n klein inleg gegee van hoe Smithfield dan sou lyk. Dan kan jy ook sien daar is twee nasionale paaie. Op hierdie kaart, dit is dan die N1 en die N6, en dan het jy 'n klomp provinsiale en streekspaaie ook. 3.1.1 Lesego reis van 'n Webner in 'n suidwestelike rigting. Noem die tweede dorp op die routekaart waar sy dan verby sal ry. En dit gaan dan wees Betuli. Hulle moet bietjie hulle ouers vra oor die man van Betuli. Dit is 'n baie mooi storie. Is baie nice, ou ook gewees. In elk geval, Lesego se vriendin het vir haar 'n stel aanwysings na die restaurant gegee. Gebruik die inlegkaart en voltooi die volgende aanwysings. Skryf slegs die korrekte antwoord langs die ooreenstemmende letter A tot C in jou antwoordboek neer. Hier is dit ook belangrik om die instruksies wat vir jou gegee is te volg. Oukies, onthou, aan die einde van die jaar word daar soveel vraestelle gemerk. Ons het nie nog tyd om opstelle van jou ook te merk nie. So wanneer hulle sê, vul net die lettertjie in, doen presies dit. Moenie die sin oorskryf en het onderstreep of so iets nie. Skryf net neer wat nodig is, dit spaar jou dan ook tyd. Nou, vanaf die R107 draai jy links of oos, op die N6, kort nadat jy by die polisiestasie verby gery het, draai jy links in Douglasstraat en dan is die restaurant aan jou regterkant. Volgende 1. Noem die nasionale pad op die roete wat nie op die inlegkaart getoon word nie. So nou moet ek gaan kyk, waar sal 'n nasionale pad wees? Kyk eers na die regterkant steen, dan sal jy sien dit is daai ene van Bloem, daar loop hy. Hier kom ons ook dan op die inlegkaart in Bloemfontein in. So wat is die straat of die pad dan? Dit is dan die Bloemfontein pad, die N1.
Dan, identificeer al die provinciale paaie wat gebruik kan word om na by die Gariepdam te kom. Met ander woorde, al die paaie rondom dit. Dit is dan die R701, R390 en die R58. Noem die dorpe wat op die langste route van een Webner na Koelsberg geleë is, sonder om op die N1 te reis. Dit is dan met ander woorde Smithfield, Zastron, Roewel, Betuli en Venterstad. Dan, die werklike afstand vanaf Smithfield na Betuli is 72,9 km. Bepaal die skaal van die kaart in die vorm 10 tot iets. Hier moet jy nou kyk, want dit is slaggat. Hulle wil hom nie in 'n eenheidsverhouding hê nie. Hulle wil hom hê as 10 tot iets. So, wat moet ek dan nou hier doen? Weer eens, kaart tot werklikheid. Skryf die twee in, een aan die linkerkant, ander een aan die regterkant. Kry hulle in dieselfde eenhede. En dan moet ek iets met 42 doen om die antwoord as 10 te kry. En dan, wat ek dan gedoen het aan die linkerkant, moet ek dan met ander woorde doen aan die regterkant. En dan is die skaal dan sy antwoord 10 tot sjoggers, kyk daai getal, 17.357.142,86. Amper klaar, byt vas. Die volgende ding is dan 'n strookkaart, 'n strookroetekaart. Nou, hierdie kaarte is gewoonlik agter in jou atlas en hy is nie op skaal geteken nie. Hier is dit bloot eenvoudig, 'n route tussen twee dorpe of twee stede, wat hulle dan vir jou kan sê, wel, as ek reis, in hierdie geval van Kaapstad af Bloemfontein toe, watter dorpe sal ek kry, watter paaie sal ek hê, en ook wat is dan die afstand tussen die twee, en so kan jy dan ook die afstand tussen die verskillende dorpe gaan bereken. Hierdie strookroetekaarte word veral gebruik in die Kruger Nasionale Park en ander paaie waar jy 'n sekere tyd by die hek moet wees om uit te kan gaan en daar 'n spoedgrens is, sodat jy kan sien maar wat is die afstand as ek nou van hier af reis en maar Skukuza toe, want ek wil daar oornag, ek moet daar wees voor die hek is sluit en dan kan jy sien maar het ek genoeg tyd om daar te kom of nie. So hierdie is maar ook dan net 'n voorbeeld van dit. Nou, ons beplan om slegs met die nasionale paaie van Koelsberg na Port Elizabeth te ry. Byla B toon 'n strookkaart van die route Koelsberg na PE. Gebruik byla B om die vrae wat volg te beantwoord. 4.1.1 tot 4.1.4. O, Godda. Daar sien ek het ons somme gegou enetjie gemis. Dit is nou 'n lekker vingervoutjie. Hierso gee hulle vir jou dan die strookroetekaart. Hulle gee vir jou 'n sleutel ook van nasionale paaie, hoe lyk die streekspaaie en waar is nasionale parke. Nou, 4.1.1. Noem die nasionale paaie waarop ons dan na PE toe gaan reis. 4.1.2, watter nasionale park is die verste vanaf die N10? En dan gaan ons 'n vriend se tuisdorp moet gaan soek. Dit voel soos skattejag, so met die paastyd wat voor ons lê, nê, en al daai paaseiers. Nou, as jy daarna gaan kyk, 4.1.1, noem die nasionale paaie waarop ons sal reis. Jy gaan sien, dit is die N10 en dan die N2. Want onthou, ons reis hier na PE toe. So, dit is dan die route wat jy gaan volg. 4.1.2. Watter park is die verste vanaf die N10 af? Gaan soek om, onthou, dit gaan NP Nasionale Park wees. Dit is dan die Mountain Zebra of die Bergkwagga Nasionale Park. En dan 4.1.3, hy het 'n vriend ontmoet in Patterson, wat 61 km via die R336 vanaf sy tuisdorp moet reis, noem die vriend sy tuisdorp, dit is dan Kirkwood.
Wat doen jy met twee ene? Jy gebruik jou Joodse klavier, jou sakrekenaar en jou lineaal, sodat jy dan tussen die plekke kan uitwerk. Dan, bereken die reisafstand tussen die twee nationale parke. Nou moet ons gaan kyk, waar is die nationale parke? En wat gaan die afstande dan wees? Nommer 1, ons gaan eers 25 km reis, volg hom op die kaart soos wat ons aangaan, dan gaan ons nog reis en ander reis en ander reis, en dan moet jy onthou, daar is 'n stikkie wat ons dan nou eers die 22 km daar van Patterson moet aftrek van Craddock af, en dan gaan ons weer die 24 km moet bytel om dan by ons eindbestemming te kom. Dit is so vinnig as moontlik wat ek dit dan vir jou kon verduidelik, want ek sien julle raak al kriewelreg. 'N ander afstandskaart werk soos 'n tweerigting tabel, waar hulle vir sê, okay, van Koelsberg af tot in Kaapstad is dit 779 km. Tot in Bloemfontein is dit 219. So daar waar hy kruis, is dan ook die afstand tussen die twee punte. Net bitter vinnig, as ons kyk na tussen Johannesburg en Pretoria, is dit 58 km. Maak net seker dat jy weet hoe om 'n tweerigting tabel te lees. 'N ander een, wat ook vir my nogal interessant was, terwyl ons vraestelling gesoek het, was hierdie. Dit is 'n afstandskaart, maar die verskil is dit is nou in 'n sirkelvorm vir jou gegee, wat hulle dan vir jou die afstandskaart van Muscat afgee. Nou vra hulle vir jou, in watter algemene rigting is Johannesburg van Muscat af? En dan gaan jy sien, dit is aan die suidweste kant. Kyk bietjie, onthou gehou, die Muscat gaan dan in die middel wees. Stem julle met my saam. En dan, Kampala is die hoofstad in Afrika. Verduidelik waarom dit nie moontlik is om die afstand tussen Johannesburg en Kampala te bereken deur hierdie afstandkaart te gebruik nie. Onthou net gou-gou ouens, die kaart wys slegs die afstande van Muscat af. En omdat hulle nie in dieselfde rigting lê nie, kan jy nie die afstande van mekaar aftrek nie, en al het hulle in dieselfde rigting gelê, is dit nie 'n strookkaart nie, so jy kan nie dit eers aftrek nie. So, punt, stop en klaar, dit is die afstande van Muscat af en niks anders nie. Dan, die afstand tussen elkeen van die konsentriese sirkels op die kaart is 3349 km, soos aangedui op die kaart, daar kan jy dit sien. Die pijltjies met die afstande, daar en daar. Bereken die benadere afstand vanaf Muscat tot in Sydney. So, wat gaan gebeur? Muscat is dan in die middel, dan moet ons na die konsentriese sirkels gaan kyk, daai afstande van die 3349, dan gaan jy sien, ek gaan daai 3349 deel, met 3,5, want Sydney is dan in die helfte van daai laaste ring, en dan gaan jy sien, dis ongeveer 11,721,5 km. Dan die laaste kaarte wat jy kan kry, is profiel- en hoogtekaarte. Nou, dit word gebruik vir uithoukompetisies, en al die goed wat die fikse mense nou nie kan doen nie, omdat ons besig is in quarantaine. Nou, 'n afstand of 'n hoogte profielkaart is daar om jou voor te berei vir 'n uithoukompetisie, sodat jy weet waar is die opdraandes, waar is die afdraandes, en dan dat jy ook dan jou tye waarin jy baie spoed moet insit of waar jy krag moet spaar, moet gaan kan beplan. Dit is soos iemand wat besluit om 'n 3000 meter met die interhuis atletiek te hardloop. Hy kan nie net die dag opdaag en besluit, wel, ons gaan nou die 3000 meter hardloop nie. Want vir elke deel wat hy hardloop, moet daar 'n plan wees, sodat hy kan weet waar moet hy krag opbou, waar moet hy slak, waar moet hy spoed hê. So, die sportmanne gebruik hierdie profiel- of hoogtekaarte dan
om dit te kan doen. En dan, hierdie kaart is dan ook bekend as Map My Ride kaart, wat jy dan kan gaan kyk. Ons kyk na groot uithou kompetities soos die Ironman en Iron Vrou dan seker, wat in PE gehost word. Ons kyk na die Comrades, ons kyk na Two Oceans, ons kyk na die 94.7, die Cape to Coast, die Karoo to Coast, en dan ook natuurlijk die baie ongelooflike Cape Epic, waar dit 'n ongelooflike uithou vermoë kompetisie is, en jy elke dag gaan met besluit, maar waar gaan ek wat doen? En dan onthou ook die hoogte bo seespieël, speel dan ook 'n rol in die suurstof wat beskikbaar is. So dit is dan ook min of meer ongeveer waarvoor profiel of hoogtekaarte gebruik word. Hierdie is bloot eenvoudige passellepunte in 'n vraestel. So dit bring ons aan die einde van Volkskool se kaartafdeling. Ek hoop jy het dit geniet. Hierdie is veronderstel om 'n baie lekker eenheid te wees in die vraestel of 'n afdeling te wees. Gaan doen moeite, kyk na hierdie goeders, droom groot en reis die hele wêreld vol. Jy het die wêreld aan jou voete, jy moet net besluit waartoe ek gaan en wanneer ek soontoe gaan. Ek wens vir jou net die beste, ek hoop dat jy die vrugte gaan pluk van al die tye wat jy insit en onthou ook om vir jou ouers dankie te sê vir die data wat hulle vir jou beskikbaar stel en dankie ook dan vir solidariteit en verseker wat vir ons hierdie volksskool verseker sodat jy seker kan wees van jou toekoms. Geniet jou dag, succes!